Jan, ons staan hier so in 'n limoenboord, of wat nou sal bekend staan as 'n orange orchard in Engels. Maar as ek nou kyk na die kleur van hierdie vruggies, is hy nie so helemaal oranje nie. Waar kom die naam vandaan? Man, kyk hier, die limoene kom ons eintlik van China en Noord-Indië. En met die vertaling in die jare wat toe die vrugte nou na Europa en die rest van die wêreld geskuif het, het hulle dit beteken eintlik naru wat in Tamil is, wat gerig beteken. En dis wat die woord vandaan kom. So die orange was bekend gewees voordat die kleur oranje daar was. En dit is waar het vandaan kom. Ja, as ons nou kyk na die produksie van limoene in hierdie geval, ons gesels bietjie oor die plaagbeheer. Hierdie limoene is nou omtrent gereed om geoes te word. Gaan 'n plaagbeheer program voort terwyl 'n boer oes? Dit stop nooit. Dit hou altyd aan. Want daar is belangrike plaag wat fitosanitair is, wat nou kan 'n probleem wees, wat jy nie in jou pakhuis wil inkry nie. Soos vrugtevlieg en witluis wat jy kan kry. Nou, witluis kan ons nie veel meer doen nie, maar die ouens sal nog steeds 'n vrugtevlieg program volg om dit uit te hou, om te verseker dat die vrugte wat gepak word, vry is van dit. En as ons nou kyk na om genoegsame water te gee, gaan die besproeiingsproses voort terwyl jy oes? 'N sitrusboom moet op 'n stadium rus, iewers in die proses, want hy is basies heel jaar aktief. So hulle probeer water wegvat in die oesperiode om 'n bietjie te stres. En die ander voordeel van om 'n bietjie water weg te vat is sodat as dit nou ontydig reën, veral in hierdie warm weer wat ons onlangs in die winter het, kry ons dat die bome bietjie terughou en dan sal nie 'n blaarstiewing of iets nie, wat dan weer ander peste sal lok om te kom vreet en te kere gaan in die boom. So Jan, wat gebeur nou as die blok klaar geoes is? So daar gebeur 'n paar prosesse. Die eerste proses is, hier kom 'n klomp arbeiders deur en hulle pluk die boord skoon, sodat geen buiteseisoen vrugte is wat 'n reservoir kan wees vir ander peste wat kan ontwikkel, soos byvoorbeeld vrugtevlieg of blaaspotjies of enige ander insekte wat 'n issue kan wees nie. En dan begin hulle met die snoeiproses. Die snoeiproses is baie belangrik, want dit veroorsaak twee dinge. Die eerste plek stel hulle vensters in die bome in, so daar kom meer lig in, so jy kry meer binnevrugte. Binnevrugte het gewoonlik 'n hoër kwaliteit, want daar is minder windskade aan die binnekant van die boom. En dan natuurlik kry jy beter penetrasie van enige chemikalieë wat jy later deur die seisoen gaan spuit.